Goeiemôre vriende en baie welkom in Oordeenkings uit Sjoubert gemeente. Ons is in Sagaria en ons lees in Sagaria 5 vanaf vers 5. Die engel wat vir my die gesigte moes uitlê het vorentoe gekom en vir my gesê, kyk daar, kyk wat kom maar aan. Ek het gevra, wat is dit? En hy het gesê, dit is 'n graanmandjie wat aankom. Hy het bygevoeg, dit bevat die sonde van almal op aarde. Toe word die ronde looddeksel van die mandjie opgelig. En daar sit 'n vrou binne in die mandjie. Die engel het gesê, dit is die goddeloosheid. Hy het daar teruggestamp in die mandjie en die looddeksel oor die bek toegeklap. Toe sien ek 2 vroue aankom wat met vlerke op die wind zweef. Vlerke soos die van 'n groot sprinkaanvoël. Hulle het die mandjie opgetel en is daar met die lig aan. Ek vra toe die engel wat vir my die gesigte moes uitlê, waarheen het hulle met die mandjie gegaan? Hy het geantwoord, hulle gaan vir die mandjie 'n huis bou in Sinar. As dit klaar is, sal die mandjie daar op die plek gesit word waar hy hoort. Vriende, hierdie is 'n teks waarmee ons as mans baie spot en baie grappies maak. Veral die hele ding oor die ding van die goddeloosheid van die hele wêreld is in die mandjie en dan word die deksel opgelig en daar sit 'n vrou binne. En ja, dit is snaaks. Maar kom ons kyk na die mooi simboliek. Kom ons kyk na die mooi simboliek van hierdie teks. Hier word die simbool van al die goddeloosheid is in hierdie mandjie. En wanneer dit probeer uitkom, word die ronde looddeksel toegemaak om dit te keer. En dan word dit weggevat. En die plek wat hier genoem word is Sinar, wat in die Bybel ook synoniem met Babel is. Wat beteken dat word weggevat uit die land uit. Weggevat uit die beloofde land, weggevat uit Jerusalem, uit Juda uit, word die goddeloosheid, die sonde, word weggeneem. Dis eintlik die boodskap van die hele Sagaria, dat God doen moeite om die sonde uit die land uit weg te vat. Hy het dit klaar betaal, hy het dit klaar afgeskryf. En daarom kan hy dit wegvat ook. En juis omdat hy klaar vergewe het, omdat hy klaar betaal het, omdat hy ons klaar weer aangestel het, daarom kan ons ook ophou sonde doen. Daarom is ons nie meer verslaaf daarin. Daarin word dit weggevat. Mag ek en jy regtig gaan bid en dink oor hierdie simboliek. Wat beteken dit dat God simbolies die sonde uit die land uitgevat het? Amen. Vriende, hier is 'n pragtige gebed wat ons gaan saam bid. God van hierdie heilige herfsdae, Vader van die kleur in die laan en die woude, God van die velde en die vrug, glimlag met ons in hierdie voorwinterdae, wanneer ons aan verganklikheid herinner word, en die winter van die dood wat kom ons gedagtes vul. Verhelder ons harte, o Heer, in hierdie dae van harde werk en diepe kommer. Verhef ons gedagtes tot die dinge wat werklik waarde het, die milde sonskyn en die helder sterre, die sagte reën, die lied van die voëls, die vreugde van boeke en musiek, die troostende stemme van vriende. Bring nou ons harte tot rus en gee ons vrede. Amen. Vriende, daar's een afkondiging wat ek wil maak. Ons as kategese groep wil bitter graag vir die finale jaar, soos wat ons al die ander jare gedoen het, hoodies gee. Ons het ook carry en reis verkoop om fondse in te samel vir dit. En met dit het ons 'n baie mooi bedrag bymekaar gemaak. En nou kort ons nog 'n bedrag van R1064. En ons as groep het besluit ons sal vrymoedigheid vra. As daar enigiemand is wat 'n klein bydrae kan maak tot hierdie bedrag.
Ons weet, dis 'n moeilike tyd. Dis vir baie mense 'n moeilike tyd. Dis vir die kerk ook 'n moeilike tyd, finansiëel. So moeilik dat die kerk besluit het, maar ons kan nie as kerkraad lidmate se dankoffers gebruik om hierdie te betaal nie. Daarom het ons die Carry and Reis poging gehad om te probeer om dat die kinders self hierdie geld kan insamel. En nou wil ons vra, as daar iemand is wat en jy stem saam met ons jeugkommissie dat hierdie is belangrike aandenking vir kinders wat in hierdie jaar hulle finale jaar gehad het. En belydenis van geloof moet aflê en ons wil graag vir hulle iets spesiaal gee. En jy wil 'n klein bydrae maak. Dan is jy baie welkom, dan kan jy my kontak. So baie dankie dat ons dit van u mag vra en vir u mag sê. Mooi dag vir elkeen van u. Totsiens.